Vader, Here, dankie dat U God is. Here, U is die Alfa en die Omega. U is die blinkmorester. U is die lelie van die dale. U is die soet roos van Saron. Dankie Here dat ons die voorreg kan hê om 'n heilige, lewende God te mag aanbid. Here, waar ek nou vanoggend hierdie woord bring, Here, gaan saam met my, Here, dat ek op die agtergrond verdwyn en dat die Heilige Gees op die voorgrond sal wees. Amen. Amen. Vanmôre, net voor ek begin met Samuel 17, wil ek net 'n paar oomblikke net so teruggaan na Samuel 16. God sê vir Samuel, gaan na die huis van Isaai. Daar's een van sy seuns. Ek wil hê jy moet hom 'n salf as koning. Hy kom by die huis aan van Isaai en Isaai, en sy kyk so oor sy 7 seuns. En hy sien maar hierdie oudste seun van hom, maar kyk, hy het 'n sixpack. Hy het daai paar skouers. Het jy daai kuite gesien? Hierdie ou is koninklike gehalte. Hy sê vir Samuel, hoe lyk hierdie vir jou vir koning? God sê, ek kyk nou na die gestalte nie. Ek kyk na die hart. Hy roep die tweede ou. Hy dink, nee, okay, hierdie ou kan dit maak. Hy sê, nee. Derde ene, nee. Vierde ene, daar's nie 'n manier nie. Vyfde ene, nee. Kom by die 7 en hy sê vir hom, is hierdie al jou seuns? Hy sê, nee, ek het nog 'n ander seentjie, maar dit is 'n skaapherdertjie. Hy pas skape op. Hy val nou nie onder my horison as koninklike gehalte nie. Hy sê, maar jy sal nie geëet word voor Dawid nie hier instap. Die oomblik toe Dawid instap, toe sê God, dis die koning wat gesalf moet word. En hulle salf eers klein Dawid en hy gaan daarvan af weer, hy gaan pas skape op. Daar's 'n baie groot rede hoekom hy die skape gaan oppas het. Ek gaan daarby kom. Op 'n stadium laat sy pa hom roep, hy sê, hoorie, jou broers is besig om oorlog te voer. Ek wil hier moet hierdie 10 stukke kaas, hierdie 10 brode, moet jy nou afvat na die oorlogsgebied toe, en dan verneem jy ook sommer daar die welstand van jou broers. Toe hy daar aankom by sy broers, gee hy af en hy begin met hulle gesels. Hy vind uit hoe dit met hulle gaan. Op daai stadium is Goliat na die 40ste dag, wat hy die volk uitkoggel en raak baie benoud en angsbevange, vreesbevange en dan begin weghardloop. As ek kyk na Saul was 'n kop en skouers het hy bo in die volk uitgestap, maar selfs hy het gevrees. Dawid het so geluister en gesê, hierdie ou is besig om my God, waarvoor ek baie lief is, te verkleineer. Ek sal teen hom gaan veg. Saul sê, maar hier is my gewaard, ek wil jy moet dit aantrek, trek dit aan, en hy sê, maar hierdie goed pas my nie, ek loop moeilik, ek is nie gewoond aan dit nie, en Saul trek dit uit, en hy vat sy slingertassie, en hy's rivier toe, en hy gaan al 5 gladde klippies. As 'n rede hoekom al 5 klippies is, ek gaan net daarby uitkom.
En hy koggel hulle uit, en hy tel die klippies op, en dus hy kom op die slagveld. Die getal 40, hy het vir 40 dae uitgekoggel. Hoekom nie 39 dae nie? Hoekom nie 41 dae nie? Hoekom 40? Die getal 40 dit beteken eenvoudig, dit is verby. Vir 40 dae en 40 nagte het dit gereën, het was verby. Jesus was vir 40 dae en 40 nagte in die woestyn wat hy daar gevas het, gebid het en toe is dit verby. Hy het vir 40 dae het hy die volk uitgekoggel en na hierdie 40ste dag is hierdie geveg ook nou verby. Amen. Die rede hoekom hy 5 klippies opgetel het, hy het nie 4 broers gehad nie, maar hy het 4 seuns gehad. En die getal 5 gaan ook oor genade. Die rede hoekom hy weggesteek was in die skaapkraal. Onthou het gesê ek gaan bykom. Die rede hoekom hy weggesteek is in die skaapkraal. As ek kyk na Moses, na Abraham is 14 geslagte. Van Abraham na David is 14 geslagte. Van David na Jesus is 14 geslagte. Kom ek verduidelik vir jou, hoekom is dit die getal 14? En so Moses was 'n herder, hy vir 40 jaar het hy gebly in die koning se huis. Vir 40 jaar het hy die skape opgepas van sy skoonpa. In die laaste 40 jaar het hy die volk uitgelei na die beloofde land, wat hy nooit self ingegaan het nie. David was 'n skaapwagter. God het hom spesifiek weggesteek met hierdie rede. Die oomblik toe hy die slagorde uitdaag, het hy gesê, ek soek die sterkste man, maar hy het eintlik die gesalfde van God gesoek. Hy het geweet, as hy die gesalfde uithaal, dan is die fight verloor, dan is daar nie 'n opvolger nie. Alhoewel die duiwel nie geweet het, wie is die opvolger nie. Toe kom hy met hierdie meesterplan om te sê, vir Goliat, ek soek iemand om teen jou te kan veg. Die slagorder van God het hy uitgedag. Maar die groot ding is, hy was agter die gesalfde van God aangewees. Ek nietemin, kom ons gaan aan. Hy sê vir hom, jy sê dan die 45ste in sy vers, maar Dawid sê vir hom, dan vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies en 'n lans, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here jou God, wat jy uitgedaag het. En die oomblik toe hy daai slingervel swaai en daai klippie word aangedryf deur die krag van die Heilige Gees. En hy tref die reus se voorhoof uiteindelik so ingesny in sy kop. En die reus val in sy vooroor op sy gesig. En soos wat almal die storie ken, het hy sy kop afgekop as 'n trofee om te wys hy het oorwin. Sy kop vermorsel. Baie van ons mense vandag sit met 'n Goliat in jou lewe. Ek weet nie wat is die Goliat in jou lewe nie. Dit kan wees dat jou kind sieklik is, dat sy jong hulle kanker het, dat jou man baie siek is. Dit kan wees dat jy voor 'n finansiële reus staan, dat jy besig is om alles te verloor in jou lewe.
Ek weet nie wat die reus in jou lewe is nie. Maar God sal nie vir jou 'n Goliat stuur as hy nie 'n Dawid in jou sien nie. God sal vir jou Goliat gee as hy weet, ek het 'n Dawid in jou, my sussie. Hy sal vir jou 'n Goliat stuur as hy weet jy gaan oorwin. Amen. God sê, ek sal jou nooit bokant jou eie kragte versoek nie. Maar tog vrees die mense. Hoekom vrees die mense? Hulle vrees weens ongeloof. Saul en die hele volk het gebeur. Omdat hulle in ongeloof getwyfel het hulle begin twyfel in hulle vermoëns, in hulle self. Maar as ons vanoggend 'n besluit maak, nou hoe groot is my Goliat in my lewe? My God is groter as Goliat. Amen. Ons probleem vandag is, ons plaas ons Goliat op 'n altaar. Dan staan ons terug en dan sê ons, God, het jy gesien hoe groot is my probleem? Ek sit met 'n reuse probleem. Pleks laat jy vir jou probleem sê, probleem, het jy gesien hoe groot is my God? Amen. Dan raak jou berg 'n molshoopie. Amen. Want God is in beheer. Nie jou probleem nie. Elke probleem wat jy het in hierdie lewe wat jy face, het 'n expiry date, het 'n vervaldatum. Maak nie saak hoe moeilik dit lyk jou omstandighede nie. Elke probleem het 'n vervaldatum. Die oomblik as ons God aanroep en sê, Here, ek het U nodig, staan die Here in afwagting om jou te help. Dit herinner my aan hierdie jong seun. Hy is die enigste Christen in die weermag in Rusland. Maar omdat hy die enigste Christen is, word al baie met hom gespot oor sy Christenskap. En hierdie klomp Russe besluit, ons gee vir hierdie kind, ek kan nie onthou of dit 'n Samuel of 'n Unimog was nie, maar ek dink ander was 'n Samuel. Hy sê, vat hierdie voertuig en gaan parkeer hom voor die RSM se gebou. Nou sit die kind in die voertuig, hy sê, maar ek nog nooit in my lewe bestuur nie. Hy sê, maar dis nie 'n probleem nie, jy vra vir jou God. Hierdie kind klim in en hy hou die stuurwiel vas. En hy sê, Here my God, ek het nog nooit in my lewe agter 'n stuurwiel ingeklim nie. Here, ek wil hier met hierdie voertuig van my start. En dan moet die Heilige Gees my help, dat ek hom met die RSM se gebou kan parkeer. Toe die kind daar stop voor die gebou, toe is daar groot soldate wat hardloop en hulle heel, dan staan almal nie saam. Hy sê, maar hoekom huil julle? Hy sê, nee, kom ons wys julle die engine kap. Hier's nie engine in nie. Ons het jou gemok en gesê, kom ons kyk of jou God in staat is om hierdie voertuig te kan bestuur. Of hy kan start. Daai een kind maak dat die hele weermag basis tot bekering kom.
Toe sê dit, daar's net een God en is jou God wat ons wil aanbid. Amen. Daai Samuel was sy Goliat. Maar omdat hy die geloof gehad het in God, en gesê, Here, maak nie saak wat gebeur nie, U is in beheer. En die res van die storie is history. As ek kyk na Sadrag, Mesach en Abednego, hier is die koning bou 'n 30 meter goue kalf, 100 voet hoog. 'n reus. En die hele volk staan voor hierdie reus. Hy sê die mense wat nie hierdie afgod aanbid nie, sal doodgebrand word. En die hele volk is besig terwyl die harp en die siter speel, en die snarinstrumente speel, is hulle besig om daai beeld neer te buig en te aanbid, behalwe hulle 3. Die koning sê, ek sal julle nog 'n kans gee. Die musiek gaan nou weer speel. En as julle nie meer buig en hierdie beeld aanbid nie, sal julle voor hierdie oond gegooi word. Hy gee die bevel, hy sê, maak hierdie oond 7 keer warmer. Hoekom nie 8 keer, nie 6 keer nie? 7 keer sal die regverdige val en 7 keer sal hy opstaan. Hulle maak Sadrag, Mesach en Abednego vas, werp hulle daar in die oond. En na 'n tyd, toe kyk die koning deur hierdie glasvenster van die oond. Hy sê, maar hulle staan los, hulle loop rond, en daar's 'n 4de persoon tussen hulle. Wat lyk soos 'n goddelike wese. Hy sê, ja, wie is daai persoon? Hy sê, weet nie. Hulle gaan na die oond toe, en hulle maak die oond oop, toe ruik hulle nie eens na rook nie. Hulle hare is nie geskroei nie. Want God was saam met hulle lyf. Amen. Hy het gesê, ek sal julle nie verlaat of nie. Jy is kosbaar, jy is myne. Daar sal nie haar van jou hoof afval, as dit nie my wil is nie. Sal jy nie haar verloor nie. Want ek is die Here jou God. Amen. Ons moet weet waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp sal kom van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het. Ons het nooit nodig om te vrees nie. Terwyl ek daaraan dink, lees gou vir my Lukas 18. Die valse regter. En hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel, met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie, en gesê, daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees het en geen mens onsien het nie, en daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teeparty, en 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek God ook nie, en al onsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen, sodat sy nie eindelik kom en my in die gesig slaan nie. Toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle, dat hy gou aan julle reg sal doen, maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Amen, baie dankie.
As ek kyk na hierdie onregverdige regter, hy was so voldaan en vol van homself, hy het gesê, ek vrees geen mense, ek vrees nie eens God nie. Hy was so selfversekerd, want hy het alles in die lewe om te kan oorlog maak, hy het alles in sy mag, in sy besit. Hy het homself gesien as 'n God. In die teenoorgestelde kant sien ek hierdie weerlose, tingerige vroukie, hulpeloos, oud, sy het eers 'n man wat haar kan verdedig. Sy het niks. Maar sy het knaand aangehou, dag vir dag. En vir hierdie regter gesê, ek wil jy moet my saak verhoor, jy moet my help. Jy moet my saak, jy moet geregtig aan my doen. Jy moet my help in hierdie saak. Elke dag. Tot hierdie regter besluit het, kom ek laat reg vandag geskied. Ek meen as 'n onregverdige regter aan daai weduweevrou genade kon betoon het, moet meer ons God. Amen. Maar ons moet net bid en sê, Here, ek weet hierdie stryd kan ek nie beklei nie, hierdie stryd is te groot. Here, ek kan nie hierdie battle fight nie, hierdie battle is te groot. 'n Tyd terug het ek in 'n lees van bedien in Pretoria. En nee, ons het nog 'n besoek af in Pretoria. Dis by 'n kerk. Maar as jy seker 'n man wat opstaan, hy sê, my swaar het 4 graad kanker, hy is besig om dood te gaan. En die Heilige Gees sê vir my, Chris, jy moet vir hierdie man bid. Nou bid ek sê, Here, sê vir hierdie pastoor, gee vir hom, laat hy my kan vra. Dan kyk jy storie gehoor. As jy daai man met die bid en kan hy kom bid. Lang storie kort, 'n week later kom die ou daar aan. Hy sê, ons was by die dokter gewees, hy het toetse gedoen, bloedtoetse getrek, my swaar het geen kanker nie. My sussie het gegaan vir 'n tweede opinie, daar was geen kanker nie. Hulle het gegaan vir 'n derde opinie en hy is skoon. Ek wil vandag vir hy man wat verlede week daai bidding aangegaan het, ek wil vir hom dankie sê. Ek sê nee, jy sê vir hom net. Jy gaan na God toe, jy gaan sê vir God dankie. Amen. Ek is nie die instrument. So kom ek en lees ook by 'n kerk aan. Daar's 'n vrou in 'n rolstoel. Heilige Gees sê vir my, staan op, jy moet vir haar gaan bid. Ek sê, Here, maar dit is nie my kerk nie. Die Here sê, dan jy's nie mars nie. En vat ek die vrou en ek stoot haar vorentoe na die rolstoel toe. Ek gaan vir haar hande oplê. Ek gaan vir haar bid. 'n week later toe getuig die vrou, hy het soveel skroewe en drade in haar rug en in haar wervels. Die kans dat sy kon opgestaan het was 0. Maar God het haar Goliat raak gesien en gesê, vandag verlos ek jou. Ons bid vir 'n God wat spesialiseer in die onmoontlike. Luister mooi wat ek sê. Ons aanbid 'n God wat spesialiseer in die onmoontlike. Dinge wat vir ons onmoontlik is vir God alledaags. Amen.
Daar's 'n sekere pastoorsvriend van my, sy ma sterf. Hy vat die doodsertifikaat en hy skeer hom stukke. Hy sê ek weier om dit te aanvaar. Hy bid vir sy ma, 20 jaar later te begrawe, ja. Dis die God wat ons aanbid. Amen. Daar's 'n anti-Jeus wat glad nie glo aan God nie. Maar terwyl daar is sy hondjie besig om dood te gaan en hy tel die hondjie op en die is die laaste ruk en die hondjie is dood. Hy grou 'n gat. Pastoor tel die hondjie op en hy begin vir die hondjie bid. Hy sit die hondjie neer en die hondjie maak sy sterretjie en hy hardloop na sy baas toe. Hy kom terug, hy sê, is hierdie die werk van jou God? Hy sê ja. Hy sê dis die God wat ek wil aanbid. Amen. Amen. Dis die God wat ek wil aanbid, dis die God wat ek wil ken in my lewe. Dat God 'n klein hondjie gebruik om anti-Jeus by my te bring. Ek weet nie wat jou probleem of jou omstandighede vanmôre is nie. Maar ek ken 'n God Amen. wat groter is as jou probleem. Amen. Hoekom het hy die leeu en die beer doodgemaak? Hoekom was dit nie 'n jakkals en 'n hyena nie? Hoekom spesifiek 'n leeu en 'n beer? Kom ons gaan terug na die woord van God toe. In die boek Openbaring 13 staan daar geskryf, daar's 'n dier wat uit die see uitkom. Ek het hom. Ek lees nie gou vir daai stukkie. Dawid het die leeu en die beer, die leeu en die beer is die anti-kris, wat aan die einde van die tyd verstaan sal word. Die anti-kris het ook uitgekoggel en uitgejou en God verkleineer. Hy het aan die einde van die dag het hy homself voorgedoen as God. Maar om te wys, daai Goliat wat nog moet kom is ook reeds versaak. Dis hoekom dit die leeu dis 'n beer was. Yes. En ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy koppe 'n naam van godlastering. En die dier wat ek gesien het was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu, en die draak het hom sy krag gegee, en sy troon en groot mag. Dankie. En aan die einde van die dag, as die valse profeet en die duiwel, hulle almal in die vuur van die hel daarin gewerp tot in alle ewigheid. Hulle was nie eens verhoor nie. Want God het dit te min geag om dit te probeer verhoor vir al hulle aanklagte. Ek weet nie wat jou Goliat vanmôre is in jou lewe nie. Waarvoor jy vrees nie. Maar ek weet een ding verseker is, jou Goliat het 'n vervaldatum. As ons vanmôre ernstig genoeg is en sê, Here, hierdie stryd is vir my te groot. Help my. Net soos wat Dawid, hy het nie gekyk na sy gestalte nie. Ek meen, hy was 6'11", gee vir my 'n 9'9", dit gee vir my 3 meter. Dit was sy hoogte. Hy het nie gekyk na sy gestalte nie. Want hy het geweet die fight is oorwin nog voor dit ek nog begin het.
Amen. Want hy het geweet wie in hom is, en wie hy glo. Ons moet ophou om vir die duiwel krediet te gee. Want hy is nie kredietwaardig nie. Ons moet ophou om vir ons probleem aan te spreek, of dit nou iets kragtig is. Jou probleem is oorwinbaar. Maar daar's net een manier om jou probleem te oorwin. Jy moet God in jou kant kry. Want weet jy wat is ons probleem? Ons gebruik God vir 'n spaarwiel. Sorry. Maar die gebed van 'n regverdiger sal God verhoor. Maar ons gebruik God net nou en dan as daar 'n krisis opduik. Jy kry sulke Christene ook. Op 'n Sondagoggend, dis 'n duikboot Christen. Hy kom op 'n Sondagoggend, hallo broer, hallo suster, hoe gaan dit? Halleluja, prys die Here, amen. Sondag na die diens sal verdwyn daai persoon, en dan sien ons die volgende Sondag. Ons moet 'n intieme verhouding met God hê. Ons moet 'n daaglikse verhouding met God aanknoop. Ons moet nie net God ken wanneer ons hom nodig het nie. Ons moet 'n verhouding met hom hê. As jy met 'n girl uitgaan, dan wil jy soveel as moontlik in haar geselskap wees. Jy wil soveel as moontlik van haar weet. Omtrent haar weet. Waar sy vandaan kom, wie sy is. Ons gaan nie praat oor gewig, ouderdom, lengte nie. Maar jy gaan haar wil uitvra oor hoe nice sy is en hoe nice sy lyk. Jy gaan belangstelling toon. So moet ons 'n verhouding hê tot God. Ons moet belangstelling toon om te weet wie is ons God. Waar sal ons hulp vandaan kom? Waar gaan ons krag vandaan kom? Maar ons moet 'n verhoudingsgod hê. God is 'n God van verhouding. Hy wil ons met hom 'n verhouding hê. Ons kan nie net nou en dan wil bid. Een nag as ons God dalk nodig het in 'n krisis tot God bid nie. Ons moet werklik 'n verhouding met hom hê. Is ons om 'n losgeld te ken vir een aand en jy's weg, jy's baie. Net so doen die mense met Jesus. Ons het hom klaar gebruik, ons kan maar gaan. Dis die verhouding wat God met jou wil hê nie. Hy wil 'n one-on-one verhouding met ons hê. Hy wil elke dag hoor, jy is vir hom lief. Hy wil elke dag hoor, Papa Vader, dankie dat U my gespaar het. Dat jy elke dag 'n gebed het. Jy sê die disippels vra vir Jesus, Here, hoeveel keer moet ons 'n dag bid? Jesus sê, julle moet gedurig bid. Nie net 2 of 3 keer nie. Hulle vra vir Here, moet ons 2 keer, 3 keer of 5 keer? Here sê nee, julle moet gedurig bid. Amen. Jesus was die persoon wat geen sonde gehad het nie, maar hy is die man wat die meeste gebid het. Hy was sondevry. Maar as jy Jesus gesien het, het hy gebid of hy het gepreek. En dis die verhouding wat God in ons wil hê. God sê, gaan maak disippels van alle nasies. Hy het nie gesê, pastoor of dominees gaan maak disippels nie. Ek praat van almal hier voor my. Daar's 'n liedjie wat sê, moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Here ontmoet, niks te offer aan sy voet.
Dit gaan hartseer wees as God vir jou die dag vra, ek het jou lewe gespaar vir 60, 70 jaar, 50 jaar. In die 50 jaar het jy aan my behoort. Hoeveel siele het jy vir my ingebring? Dan sê jy, jammer, ek is so jammer, maar ek kan jou vertel hoeveel borrels het by die aftrede gedraad. Het is moeilik om te sê, jy het nie verhouding met God nie. Is hartseer as jou afgod, jou God word. Dit kan ook vandag drank wees. Dit mag dalk 'n prostitusie wees. Dit mag dalk dwelms wees. Hoeveel kinders word vandag gehoed aan dwelms? 'n skerie. 1 dosis steroïde en jy is genok vir die res van jou lewe. Dis die tipe goedhede waarmee die jeug te kamp het. Hier is 'n jong meisie van 24, sy het net klaar gemaak met varsity en sy het 'n verhouding met 'n ou man. Sy dokter, ag, hierdie is net 'n losverhouding. Vorentoe sal ek wel trou en ek sal wel kinders hê. Net om uit te vind 6 weke later is sy uit. En skielik raak dit haar grootste reus. Sy is jong en beheers op die punt van haar lewe om die lewe aan te pak. Baie keer maak ons foute. Weet jy hoe maak ons foute? Want ons nie God gevra nie, geken en nie saam nie. Is my lewe, is my besluite, is my wil, is I, me and myself. Maar God sê, ken my in alles, en ek sal jou paaie gelyk maak. God sê nie, ken my net in sekere paaie nie. Op sekere plekke kan ek jou paaie vir jou gelyk maak nie. God sê, ken my in al jou weë, en ek sal jou paaie gelyk maak. Baie keer sal jy getoets word. Baie keer tot op die uiterste. Maar weet jy wat sê hartseer? Daar's 2 jong mense, ek gaan nie name noem, om hulle identiteit te beskerm. Hulle dogtertjie het leukemie, sy is 9 jaar oud, sy het iets soos 3 weke tyd om te leef. Haar kind sê, mamma, moenie worry nie, ek is op pad. Na die begrafnis begin die ma drink en sy verwyd God. Dit was nooit God nie. Johannes 10:10 sê, die duiwel loop soos 'n brullende leeu om te verskeer, te verslind en te vernietig. En hy kyk wie hy vernietig. Maar die Here jou God is nie om vir jou te gee en te gee in oorvloed. Hoeveel keer lag die duiwel as ons God die skuld gee? Baie keer sterf 'n geliefde van jou
Jy lê af aan die dood. En jy blameer God. Dis hartseer. Maar dis 'n werklikheid. Dis wat mense doen. God is goed en die duiwel is net veilig goed. Amen. Is tyd dat ons vandag 'n goddelike besluit maak in ons lewe en sê, Here, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Amen. Amen. Is tyd dat jy vandag 'n besluit maak en sê, Here, ek wil U volg en net U alleen. Om weet jy wat sê hartseer? Uitstel is die dief van jou geleentheid. Daar's 2 jong mense wat vir my gesê het op 'n stadium, pastoor, ons wil bekeer, ons wil by die Here uitkom. Hulle kom in 'n ongeluk en hulle albei sterf. Nooit by God uitgekom nie. Uitstel is die dief van jou geleentheid. Kom ons hou op game speel. Kom ons wees vir 'n slag eerlik, kom ons wees vir 'n slag ernstig. Kom ons hou op game speel. Dis vandag tyd dat ons ruggraat kry en sê, Here, dis U en U alleen in my lewe. Amen. God sê, jy mag geen ander afgode hê nie, want ek is 'n jaloerse God. Ek weet nie wat is jou afgod nie, ek weet nie wat is jou Goliat in jou lewe nie. Maar laat jy die strydbyle neerlê en sê, ek kan net hierdie oorwinning oorwin as ek God in my lewe toelaat. Amen. Ek wil vanmôre hierdie preek net hier stop. As jy in jou hart voel, jy wil God aanneem, en jy wil by God uitkom, en jy wil op 'n game speel, en jy wil jou hart en jou lewe oorgee vir God, dan het jy vanoggend die regte kans. Jy het die geleentheid. Môre is vir niemand beloof nie. En onder by die hek, 'n kwessie van 'n paar dae, toe is alles verby. Hy het 4 graad kanker gehad en ek dink was 'n kwessie van 2 weke, as dit so lank was. Uitstel is die dief van jou geleentheid. Jy het vanmôre die besluit en die keuse om te maak, Here, ek wil U volg. In die laaste rukkie van my lewe. Of jy kan die keuse maak, Here, ek wil U verwerp. Ek is tevrede, ek kan maar aangaan met my lewe. Maar daar's 'n prys wat jy betaal aan die einde van die dag. Ek het nog nooit in my lewe op 'n sterfbed by 'n Christen gestaan en wat vir my gesê het, ek is spyt ek die Here gaan bid nie. Ek het nog nooit 'n Christen gesien wat sê ek is spyt, ek het sy naam groot gemaak nie. Maar ek het nog by 'n sterfbed gestaan van 'n anti-Joos, wat sy oë so groot is en die sweet hardloop hom af. En hy sê hierdie demoon is besig om my af te trek hel toe. Help my, ek is besig om te vrek, sy presiese woorde. Dit is verskriklik om te sien. As jy nie gereed is nie.
Maar elke ou het volgens die vrye keuse om te besluit wat sy of hy wil besluit. Maar ek kan u een ding verseker, ek was nog nooit vir een oomblik spyt dat ek die keuse gemaak het om God te loof en te prys en te dien nie. Amen. Nog nooit nie. Ek is net oor een ding spyt, ek moes dit baie jare vroeër gedoen het in my lewe. Was 'n liedjie wat hulle sing, wasted times, wasted years. As ek weet wat ek nou weet, hoe die goedheid en die guns van God oor my en my vrou is hierdie laaste 5 jaar. Dis nie oor een rede is omdat ons in opregtheid wandel. God sê, my arm het nog nooit kort geword nie, my oor het nog nooit zwaar geword nie. Ek wil jou help. Maar dit kos 'n bietjie opoffering. Maar jy kan jou Goliat oorwin. Die Here sê, ek het jou trane gesien. Ek het dit opgeneem in 'n pak. Dis nie moeite werd nie. Ek wil jou, ek sê Here jou God, ek wil jou. Maar vanoggend het ons die keuse om te maak. As daar een ding in hierdie kerk is dit, as ek preek ek reguit van die kansel af en ek noem 'n graaf 'n graaf. Maar ek is nie hier om te sweet talk nie. God het my nie hier aangestel vir hierdie kansel om jou oor te streel nie. Daarvoor is my vrou dan my ore te streel. Maar ons is hier, en ons hier wil wees in opregtheid. Ons is hier omdat ons God wil dien in erns. Ons is nie om kerk te speel nie. Ek het 'n buurman, hy sal net sê, hier word die kerk gespeel nie. Hy is so reg, hier word die kerk gespeel nie. Want eendag moet ek voor God staan. En God gaan rekenskap eis vir die siele wat verloor gegaan het. God gaan vir my vra, maar wat van die en wat van daai? Ek wil nooit bloed op my hande hê nie. Die dag as ek sterf, wil ek 'n legacy nalat. Dat mense sê, ons het 'n great pastoor gehad. Hy het menige mense na die Here toe gelei. Kom ons sluit ons op. Almagtige God en heilige Vader. Here, U ken elke reus in die persone se lewens wat nou na my kyk online. In hierdie kerk. Here, as daar mense is wat 'n gebed nodig het, maak ek 'n uitnodiging. Kom sien my na die tyd, bel my, maak 'n afspraak.
en jou hele lewe kan verander. Want ons aanbid 'n God van wonders. Dankie Here dat U vandag die naprediker van hierdie woord sal wees. Dat hierdie woord nie ledig sal terugkeer in die skatkamers van God nie. En dat hierdie woord nog siele sal bereik vir die koning van Jesus. Amen.